Johannes 1 vers 1 tot 14. In die begin was die Woord daar en die Woord was by God en die Woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom tot stand gekom. Ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Die lig skyn in die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Daar was 'n man wat deur God gestuur is, sy naam was Johannes. Hy het gekom om te getuig. Hy moes getuig van die lig, sodat almal deur hom tot geloof kon kom. Hy was self nie die lig nie, maar hy moes van die lig getuig. Die ware lig wat elke mens verlig was aankom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie herken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie. Maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Hulle is dit nie van nature nie, nie deur die drang van 'n mens of die besluit van 'n man nie, maar God is hulle Vader. Die Woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Toe God die heelal geskep het, het hy dit met 'n woord gedoen. En Jesus Christus, sê Johannes vir ons, is die Woord. Hy is die Logos. Alles het deur hom tot stand gekom. Alles is vir hom tot stand gebring en in hom, sê Johannes, is daar lewe. En in hierdie lewe is die lig. Die ware lig het na die wêreld toe gekom. Jesus Christus is deur God die Vader gestuur om mens te word in hierdie wêreld. Maar, sê Johannes vers 10, die wêreld wou hom nie erken nie. Selfs sy eie mense wou hom nie aanneem nie. Maar dan die goeie nuus in vers 12. Maar vir almal wat hom aangeneem het, vir almal van ons wat in hom glo, kom maak Jesus kinders van die Vader. As gevolg van Jesus, as gevolg van dit wat hy gedoen het toe hy gesterf het en ook uit die dood uit opgestaan het, kan jy God die Almagtige, die skepper van die heelal, die skepper van hemel en aarde, kan jy hom Papa noem. Kan sy gees in jou wees, want Jesus het dit moontlik gemaak. Hy wat die Woord is, wat die lig is wat na die wêreld toe gekom het. Kom ons dank hom daarvoor. Here Jesus, baie dankie dat U na hierdie wêreld toe gekom het, hierdie donker, sondige wêreld, en dat U U lig na hierdie wêreld toe gebring het, sodat ek in U lig kan lewe, sodat ek U kan ken en U kan glo en 'n kind van Vader kan wees. Dankie vir daardie voorreg. Amen.